Quaha Trust in Bloemfontein is kommersiële eiendomsontwikkelaars, verkopers en verhuurders. Sedert 2005 het hulle reeds meer as 500 000 vierkante meter grond opgekoop en ontwikkel. By Quaha kom veiligheid en kwaliteit eerste. Persele het maklike toegang vanaf die N1 en die N8 en hulle het 24 uur sekuriteit. Hulle maak 'n gebou volgens die kliënt se spesifieke behoeftes op besigheid gesoneerde grond wat reeds in hulle besit is. Verder word ook nooit afgesien van estetiese waarde nie, met hulle nuwe en moderne geboue in veilige omgewings. Quaha Trust ontwikkel verskeie industriële parke in Kwaggafontein. Nou ook 'n nuwe 340 000 vierkante meter gesoneerde stuk grond teen die N1 en N8 en nooi kliënte uit om persele te kom koop of huur. Die perfekte ligging van die persele bied ook ideale toekomstige ontwikkelingsmoontlikhede vir kliënte. Quaha Trust. Hulle bied stabiliteit en vooruitgang in onseker tye.